So vertel bietjie die mense, waar was jy gister gewees? Potgietersrus. Wat het jy daar gaan doen? Ek was daar by Rapella Meat Traders gewees. Maar hoorie so, ek het 'n guns om jou te vra. As jy baie gewig verloor het met die karnivoor dieet as gevolg van die advies wat ek jou dalk gegee het, en jy het dit self toegepas, so baie geluk. Maar gisterand byvoorbeeld was daar twee coaching vriende in die Mindset 39 gewees, Dani en Gustav, wat meer as 60 kg gewig verloor het. So as jy baie gewig verloor het, kom ons sê meer as 20 kg, 30 kg gewig verloor het en jy het jou beltgaatjies baie moes verstel en jy het nou 'n lang belt daar wat jy nou nie meer kan gebruik nie. Wil jy hom nie asseblief vir my stuur na Naboomspruit, Pudo, daarso die Ubaru Pudo. Nee, ek wil dit teen die muur vassit. En as die mense my nonsens byt op TikTok of so op Facebook, dan wil ek net vir hulle sê, gaan praat met hierdie ouens wie se belde dit is. En as jy vir my net so op 'n klein stukkie papier dit aan die belt vas sal sit, weet sommer met 'n rekkie of iets, jou naam en hoeveel gewig jy verloor het, en as jy die tydperk wil insit, maak nie saak nie. Maar baie dankie. As jy dit sal doen, sal ek dit baie waardeer. Dit is 'n kragtige getuienis. Jy weet, mens kan baie praat, maar as ek die belde kan wys, dit gaan 'n groot deurbraak wees. Daar's ouens wat al 94 kg gewig verloor het. Gerrit byvoorbeeld. Christo byvoorbeeld het 68 kg gewig verloor. So stuur dit asseblief vir my as jy my so groot guns sal doen. My nommer is in die bio, Carnivore Keto Coaching. Ek is vandag 7 jaar en 13 dae op die karnivoor dieet. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor en keto word. My nommer is in die bio, WhatsApp my.